Vanoggend wil ek so 'n bietjie praat oor daai tronke waarin ons osself bevind en baie keer is dit baie maklik om te weet, Here, U kom deur vir daai ou in die kerk. Wie weet daar's daai een ou in die kerk wat vir Here net altyd deurkom. Amen. Daai een ou maak nie saak wat, everything he touch turns to gold. Dit lyk net soos of alles reg gaan, ons nooit fout. Dit klink amper soos Job. En alles werk altyd reg in hierdie ou se lewe en terwyl ek met die Here praat oor hierdie storie, sê die Here vir my, maar Matthys, dis nie jy, ek het nie net gekom vir die wat goed en reg was. Ek het juis gekom vir die wat so 'n bietjie in 'n difficult space is en ek het juis gekom sodat die wat glo lewe en lewe in oorvloed kan hê. En die Here vat my weer terug en hy sê vir my, what makes him excited? En ek gaan hom vinnig net weer vir julle lees. Ons gaan nie daarin gaan nie. The lost people save, save people pastor, pastor people train, train people mobilize. Isaiah 61, hy het gekom om vir hierdie gevangenes te preek en vir hulle aan te kondig dis die dag van die Here. Ek gaan nou net vinnig 'n bietjie meer daaroor praat. Vision, be the next chapter. Ek kom gister by Kappel, ek sê vir hulle my eerste intree op 'n preek. Ek sê ek het nog nooit so iets gedoen by 'n seremonie nie. Ek sê maar, ek wil vir jou vra as jy bereid om die volgende ding neer te skryf in jou huwelik wat 'n verskil gemaak. Hy sê vir my, "Yes." Ek vra vir haar dieselfde. Sy sê vir my, "Yes." Ek sê maar dat is 'n commitment. Almal het 'n begeerte om deur die Here gebruik te word en iets moet gebeur. Worship Encounter Connect Volunteer Reach. As soon as we start to worship, daar's iets wat gebeur uit ons worship uit. Kom ons steek dit ons hande uit. Ek wil net ons finansies bless. Here, ons bless vanoggend ons finansies in die maat van ons inkomste en wat ons hier kan vertrou en 'n verwagting kan hê vir u goedheid en u guns. Net vir 'n oomblik daar waar jy sit met jou oë toe, profeteer net sê Here, alles werk ten goede mee vir Matthys. Sê jou eie naam vir Matthys wat hy liefhet. En Here, ek en my gesin dien nie as gevolg van rykdom nie. Maar ons dien nie want ons weet dat in U you are more than sufficient to provide in everything in Jesus mighty name. Amen. Ek kom by ons worship vanoggend en daar's 'n prinsipaal wanneer ons begin worship, dis julle cue. Met ons worship is daar iets wat die Here kom doen binne in my sodat ek en jy kan so half begin bewus raak van hom. En dan kom die Here en hy maak 'n hy kom en hy gee jou so amper half hierdie encounter en as ons so 'n bietjie vir julle vrede skoon skien vir hulle hande klap, so lekker vibe. En dan kom die Here en hy connect nie net met my en met jou nie, maar daar's so iets wat gebeur dat die wêreld wil iets hê wat ek en jy het. Amen. Nou, die Bybel sê dat this joy that you have, the world didn't give it to me. Yes, this joy that I have. Ek hoor heeltemal onver, hulle weet nie waarvan ek praat nie. The joy didn't give it to me. The world didn't give it to me. The world didn't give it and the world can't take it away. En daar's iets wat gebeur wanneer ek en jy begin joyful raak. So ek praat vanoggend oor hierdie tronke waarin ons osself bevind en die grootste tronk waarin jy jouself sal bevind is die een waarin jy jouself kry sonder vreugde. Is die een waarin jy jouself kry waarin jy nie in prysing kan gaan nie, waar jy God nie meer kan dankbaar wees nie. Dis wanneer jy in kanker sit en jy glo kanker het jou oorwin. Die Bybel sê dat Jesus het kanker oorwin. Die woord sê dat Jesus het siekte weggevat en daar's iets wat gebeur wanneer ek en jy kom en weet jy wat? Dis so tyd dat die kerk moet ophou insekeer wees. Because we need to reach the lost once again. Amen. Daar's iets wat begin gebeur met dit en dan begin ons connect en dan begin 'n volunteering ding. Lord, we want to do something. We don't just want to know what our creation purpose is. We want to live it out. Amen. Daar's 'n prinsipaal wanneer ek en jy begin lewe vir hom en ons verstaan maar Here iets in my gedeponeer dat iets kan vorentoe gaan. En dan die laaste ene is wanneer ons dan begin reach. When the testimony in us starts becoming a reality. Dis wanneer jy instap en jy verstaan, Here, ek sit in die moeilikheid, maar ek weet hierdie gaan nie oor my nie, hierdie gaan oor dat U iets wil doen. So either wat gaan gebeur is die prokureur gaan tot bekering kom, die ou wat my aankla gaan tot bekering kom, die magistraat gaan tot bekering kom, die dokter wat die stelling gemaak het gaan sien dat God is good, the maker of the universe and he's about to change things in my life. En al wat ek weet is Here, ek het 'n verwagting, ek het nie 'n klou wat jy gaan doen nie. But this joy that I have. Amen. Daar's 'n prinsipaal met hierdie goeders en ek wil jou uitdaag om hierdie ding in jou hart vas te maak. Nou, daar's 'n skree en 'n kreet in die wêreld ook. Amen. En hy gaan pretty much so. I want to break free. Amen. I want to break free.
I want to break free of this lies and this da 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 da. Amen. I want to break free. En luister, sing hy. God knows. God knows I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time, and this time I know it's for real. Amen. Nou kom en maak dit klaar, sê hy. And God knows. And God knows. Die Bybel sê die hele skepping roep. Amen. Die hele skepping roep. Dit maak nie saak wat jou probleem is nie. Diep binne in Queen toe hy hierdie sing, toe Freddie Mercury hierdie sing, was daar 'n roep en 'n kreet uit na die kerk toe. God knows. I want to break free. Ek wil wegkom van dit wat ek is. Ek wil wegkom met wat ek in my lewe gehad het, wie ek is, wat ek doen. Jy sien, die enigste manier hoe die wêreld jailbreak is wanneer ek en jy begin besef, but God knows. God knows I want to break free. Jy sien, daar's 'n beginsel diep binne in hierdie ouens, en ek glo dat wanneer die sou die kerk uitgeruik het na hierdie ou toe wat he was genuinely confused, and daar was soveel dinge wat in sy lewe verkeerd geloop het, but God knows. And God still loved him. Jy sien, partykeer sit ons met hierdie ding in ons lewe wat ons glo, Here, maar ek weet nie of U my kan gebruik nie, ek weet nie of U iets kan doen nie. But imagine this guy got saved. What could have happened? What would have been the story? Jy weet, ons is so maklik om te sê, Here, maar U kom deur vir daai een ou in die kerk wat alles reg doen en wat alles in orde het. But God knows. Ek sit en ek dink, ek praat die ander dag met Robbie Wessels. Ek sê vir hom, Robs, ek sê wil nie kom kuier by die kerk nie. Hy sê vir my, kerk maak seer. Kerk maak seer. Die wêreld kry seer deur die kerk. And God knows that we need to change in this season. So that there will be appealing something in people's hearts to reach out to God. Hier sit Samson in die epiek van sy lewe, Rigters 16. Ek gaan nie die hele stuk vir julle lees nie. Maar ek wil vanoggend 'n beginsel oordra met dit wat vanoggend hier aangekom. Kom ons geen vir hande klap. Ek dink hulle is brilliant. Ons het nie voor ek het vanoggend vir hulle gesê ouens, dis wat ons doen. En my stem is heeltemal te droog en te krakerig vanoggend vir enigiets. En die Bybel sê, ek wil vir julle lees vers 25, and when their hearts were merry, they said, call Samson. Dis nie jou foon nie, dis actually a dude in die Bybel. Okay. En hy sê, roep hierdie ou, niks met Android te doen nie, ek beloof julle. Is alles, hierdie is first days. En luister mooi, that he may entertain us. Weet jy dat die wêreld kry delight uit my en jou seer uit? Uit wanneer ons val. En kom ek gee julle gou agtergrond van Samson. Samson was hierdie briljante ou, hierdie rigter wat opgerig is deur God, God se genade. Niemand het geweet dat sy krag lê in sy hare nie. En dit was nooit oor sy hare gegaan, het alles gegaan, everything is for him, to him and about him, it's all about Jesus. Maar die punt is dat God sê vir hom, hou jouself rein en ek gaan jou gebruik. Weet jy dat die Bybel sê dat Johannes het gekom, Jesus het gekom en hy het saam met die sondaars kom eet en drink en saam met hulle, hy was tussen hulle gewees en hulle kwaad vir hom, maar Johannes het gekom, hy het nie geëet of gedrink nie. Hy was 'n Nasareener. En tog het die wêreld 'n opinie oor hom. Ek wil vir jou sê, dit maak nie saak hoe heilig jy is en hoe reg jy is of hoe verkeerd jy is nie, the world always have an opinion about us. Amen. Of ons alles reg doen en of ons val, they'll always have an opinion. But it's not about an opinion, it's about the purpose. To understand that God has something more for us. And luister hierso. So they called Samson out of the prison and he entertained them. Hulle roep hom uit die tronk uit. Die woord wat jy vanoggend wil soek is prison, is die tronk. Hulle roep hom uit die tronk uit en sê vir hom, kom staan hier sodat ons van jou. Maar hulle besef nie dat vandag is dit sy jailbreak. En ek wil vanoggend kyk na een of twee karakters wat moes jailbreak, maar hulle was nie noodwendig in die beste plek of in die beste seisoen van hulle lewe nie. En weet jy wat, terwyl Samson daar gaan staan, sit hy sonder oë, onthou julle dat sy oë uitgesteek en het 'n groot bespotting van hom gemaak, en hy sit en hy kyk na hierdie fris ou en hulle sê, kyk, daarso is hy, nou is hy ou Noddy in ons hoofde. Hy staan daar, geen value nie. Maar hulle besef nie, terwyl hy in die tronk is, het sy hare weer gegroei nie. It speaks about his relationship with God was busy being restored.
Hy sit in die tronk en daar's 'n restaurering wat in sy hart gebeur. En weet jy hoekom? Die Bybel sê dat daar's geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Hy sit daar en hy voel so condemned. En ek wil glo ergens in hierdie tronktyd van hom, het God met sy hart kom praat en gesê, Simson, maar die woord oor jou het nog nie verval nie. Jy kan miskien nie sien nie. Jesus sê vir die disippels, as jy 'n oog gehad het, sal jy sien. Simson, jy het miskien nie 'n oog nie, maar sien met jou gees. Because my hand is still upon you. En luister mooi wat gebeur. And they made him stand between the two pillars. And Samson said to the young man who held him by the hand, let me feel the pillars on which the house rests. Is dit nie so tempting nie? Here, hierdie huis staan. Hy staan op hierdie pilare, maar Vader, u woord sê dat u everything, when things start shaking, the only thing that will stand is the kingdom of God. Hy positioneer homself tussen die pilare wat die huis van die owerstes van die Filistyne dra, terwyl hulle dronk word en partytjie hou, goals, orgies, al hierdie dinge wat jy aan kan dink, kry homself reg tussen hierdie pilare geposisioneer. En ek kan net imagine hoe maak hulle bespotting van hom. En die volgende oomblik stoot Samson uit die pilare in en jy sien hoe God redding bring weer eens vir Israel. En die Bybel praat van 3000 mense is daai dag dood uit Samson se laaste beweging. En die Bybel sê dit was die grootste oorwinning in die kamp van Israel. 3000 van die staatshoofde. Dis so goed, ek wil nie vanoggend praat oor Robert Mugabe nie, maar halleluja. Halleluja. Dis so goed, Samson staan in Irak tussen hierdie ouens se goeders en hy stoor daai dinge in mekaar en die volgende oomblik op een oomblik bring die Here 'n oorwinning in die kamp. En luister hierso wat sê in Jesaja 42 vers 6. I am the Lord, I have called you into righteousness. Ek is die Here, Samson, ek het jou geroep in geregtigheid met my, in regstand sodat jy sal verstaan wie en wat jy is. Ek het jou geroep sodat jy kan vasmaak wat is my doel en my plan met jou. Ek het jou nie geroep sodat jy 'n opinie oor jou sal hê nie, want ek het die prys vir jou betaal. Wat beteken jy's absoluut myne. Geen opinie van 'n ander is dit wat saak maak nie. En luister hier, I will take you by the hand and keep you. Kan jy nou hoor wie's besig om die werk te doen? I will take you, I will keep you. Ek het jou gekies voor die voorlegging van die aarde se die Here. I will take you, I will keep you. I will give you as a covenant for the people, a light for the nations. En hier profeteer hy oor Jesus. Maar wie weet dat ek en jy is in Jesus. Ons is mede-erfgename, ons is deel van hom. Hy is die kop en ons is sy liggaam. En daar waar ek en jy is, it might be a very dark season out there. En ek kyk na alles wat aangaan, ek hoor die ouens se kreet oor die ekonomie en alles. En die Here sê vir my, raak excited dat die lig uit jou uitbars. Profeteer, praat links en regs. Spreek teen hierdie dinge, want die seisoen het gekom dat jy 'n blye uur het. God het gesê, is 'n blye tyding. Ek gaan vir julle wys in Jesaja 61. Ons kan nie loop en die probleem praat nie. Die kerk moet die oplossing praat. Ons moet die deurbraak praat. Ons moet sout wees en soos 'n lig wees wat verlig is op 'n stad. To open the eyes of the blind, to bring out the prisoners from the dungeon. If you speaking with the prisoners and you speaking their slang, they won't see Jesus. So weet jy wat sê die Here? Hy sê vir jou, praat 'n taal sodat hulle oë kan oopkom. Praat 'n taal sodat hulle harte kan oop wees. And that they can have a jailbreak from prison, those who sit in darkness. Amen? Dat die wat in die donkerte sit, kan sê, man, maar ek het hoop. Kyk net hoe excited is daai ou. Samson sit in die tronk, en hy prys die Here. Wie het gesien Petrus en laas ek het gepraat oor Handelinge 16. Petrus en Silas in die tronk en die Here kom deur. Handelinge 5. Petrus sit in die tronk. Paulus en Silas sit laas week. Handelinge 5. Petrus sit in die tronk en die volgende oomblik is daar twee engele. Hy weet hy gaan doodgemaak word soos Jakobus. En hy sit met alle vrees en bewering, gaan hy daar aan toe sê Here, môre is 'n tickets, is nie as hy verby. Maar ek weet dat U is vir my. En die boodskap is nog nie klaar nie. En dit is so maklik om dan uit te bel en te sê Here, ek gaan vanaand slaap. Ek het laasweek gesê it can't be your problem and God's problem at the same time. Dit kan nie jou en God se probleem op dieselfde tyd wees nie. Dis of jou probleem of God se probleem.
En weet jy wat doen hy terwyl hy daar sit in hierdie omstandighede? Sê vir die Here, Here, ek gaan slaap. Ek het vir so lank gesukkel met slaap net oor. Ek sê vir my vrou, dan sê die ouens maar, hulle sê vir my ek stres. Dan sê ek, maar oor wat? Ek doen nie. Maar tog kry ek my liggaam, laat my liggaam protesteer. Ek sê Here, wel nou moet U my 'n resep gee. Ek weet nie wat die ding te doen nie. Wat ek werklik glo is dat die Here wil ons kom restore, gees, siel, liggaam, emosioneel, finansiëel, because that is the story and that's how it ends. Dit is so belangrik dat ek en jy moet verstaan wat sy hart is. Vers 8, I am the Lord. That is my name. Met ander woorde, ek is verhewe bo alles. Ek is bo gesit, bo enige iets. Elke knie moet buig, elke tong moet bly. I am the Lord. That is my name. My glory I give to no other. Nor my praise to carved idols. Ek gee nie my glorie vir enige iets anders dan nie. En die woord praise is die ene wat ek vanoggend oor praat. Ek wil hê jy moet 'n nota maak van die woord praise in jou Bybel. Ons gaan vanoggend praat oor praise. Hoe jailbreak jy? Nou wie het al gesien jy kan jou iOS stelsel ook laat jailbreak. Jy kan enige stelsel, jy kan jou komputer vat en dan jailbreak jy hom nou en dan. Dan kry jy nou beter games en jy kan goedkoper regkom en jy kry cheats en codes en al. Julle almal kyk maar, julle is te oud vir dit. Al die kinders wat weet van die woord jailbreak, steek net jou hand op. Ek praat met julle. Kom ons gee dit vir hulle klap. Well done. Oom Borrie, oom het nie 'n klou waarvan ek praat nie, nê. Okay. I want to break free. Dis ek vir oom, ek het iets gesing wat julle ken. Okay. Behold the former things, sê die Here, have come to pass. Die vorige goed is verby. En ek wil hê vir 'n oomblik sê net vir jou long show, it's gone, it's past. Jy kan nie aan die verlede vashou nie. Jy kan nie loop met 'n toekoms voor jou solank as jy die verlede embrace nie. Lot se vrou kyk vir 'n oomblik terug en sy dink by haarself, man, wat van my AMC Classic potte wat daarin so dim en gemorra. En sy word 'n soutpilaar. Ek moet julle hierdie joke vertel, maar ek hoop ek gaan hom nou reg kry. Terwyl ek inkom, dit val my net so pas by. Tannie Sunny bel die dominee, sy sê vir hom, dominee, oom Piet sit alweer in die kroeg. En die dominee sê vir Tannie Sunny, wat wil hy moet ek doen? Hy was maande laas in die kerk. Sy sê, dominee, ek weet nie, maar jy moet nou gaan. En hy weet, as daai tannie praat, dan moet die dinge gebeur. Die dominee spring op, hy besluit hy gaan vir oom Piet kry, maar hy weet, hy gaan nie 'n dronk man net by 'n kroeg aanvat, hy moet iets skryf van autoriteit. Hy gryp sy dominee toga daar agter sy bank, trek sy dominee toga aan, hy stap daar by die kroeg aan. Hy sê, oom Piet, woeps, daar Piet, oom Piet om, daar lê die dominee. Hy sê, is hy so tiny Batman? Halleluja. Behold the former things are past. The former things are past. And new things I declare before they spring forth. I will tell you them. Ek wil gou vinnig hê julle moet hoor wat God profeteer oor ons seisoen. The former things, dit wat ons gister oor gehuil het, it's past. And I'm going to declare a new thing. But if your heart's not open to the voice of God, you won't discern what God is saying in this season. Solank as wat jy in die woord vashou, ek kom en ek sê vir Here, Here, ek kanselleer hierdie dood woord van xenofobie. Weet julle wat dit het ons land aangaan tussen blank en swart, tussen hierdie xenofobie. Dis nog die hele tyd 'n xenofobie, it's a spirit thing. Ons het gedink dat dis 'n swart wit ding en die ouens wil ons dood. It's not about color. It's a spirit. It's the same thing. And we need to stand more than ever. Ons moet nie opinie hê van 'n swart op swart nie. Dis nou wat ons moet bid en sê, Here, maak die wêreld, maak almal se oë oop. A new thing you declare. A new thing. My hart breek as ek sien hoe mense hanteer word. Weet julle daar is 'n woord in Levitikus waar die Here sê, hy sê moet die ouens wat van ver grens af kom in julle midde nie verdryf nie. Ek het hulle in julle midde geplaas. The sojourner. Wie ook al oorlog maak op die sojourner. 'n Sojourner is 'n ou wat hier is sonder enige familie. God het vir Abraham gesê, trek op, jy en jou gesin, gaan na 'n verre land wat jy nie ken nie. Ek gaan dit vir jou wys. Is that God? So what has changed? The only problem is ons het so egosentries geword. Ons raak so vas. Hierdie ou sit op my kerk sit plek. Het hy nie gesien ek het laasweek daar gesit nie? Hey ouens, is nie jou grond nie. Is nie jou stoel nie. It's all about him. Will we bring glory to a king? Oh, ek sing dit dan, dink net aan 'n liedjie. And I sing glory to my king. Oh Lord,
Ek ken hy song. Man, daar is iets in hierdie season waar God iets anders wil kom doen. Luister wat sê Jesaja 61. Dis die boodskap wat ek en jy dra. The Spirit of the Lord God is upon me because the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted. You can't be broken with your friend. You need to bind up her heart. En weet jy wat is die probleem? Ek sê nie, jy mag nie stikkend wees nie. As jy huil, die Bybel sê, we weep for a minute. But joy comes in the morning. Ons kan nie in ons pyn sit nie. En weet jy wat het ek en jy nodig om te doen? Ons het nodig om te besef wie en wat ons is in Christus Jesus. En om te begin prys, om te sê, Here, ek weet nie hoe ek hierdie gat uitkom nie. But I'm going to praise you. Because your story ends well. Amen. Daar's iets mooi vir Here wat kom doen. Luister hier. To proclaim a liberty to the captives. And to the opening of the prison to those who are bound. Jou story praat. Jou story wat in jou is. Is op pad om vir jou familie 'n jailbreak te gee. Is op pad om vir jou vrou 'n deurbraak te gee. Want jy het gedesin wat God sê. Weet jy? Ek onthou van die moeilikste tye het ek in Karoo gegaan en sê vir my lief, ek weet nie wat om vir jou te sê nie. Ek weet nie wat die Here sê nie. Ek voel op hierdie oomblik so confused. Al wat ek gaan doen is ek gaan net bid. Ek gaan net bid en gaan die Here vra om weer eens net genade op my te. Weet jy wat doen Dawid in sy tyd wat hy die meeste droog gemaak het? Hy pleit op die Here se genade. Op baie stadium voel ek so skuldig. Ek sê Here, ek weet nie of ek iets gedoen het nie. Maar al wat ek weet is dat wanneer ek dit gedoen het, sal U my wys. En ek weet as ek op U genade roep, your mercy triumph over your judgment, sê Jakobus. Lord, I call upon your mercy. Wat beteken mercy? Is not getting what you do deserve. So miskien het jy iets gedoen sodat jy die dood verdien. Is not getting what you do deserve. En weet jy wat, terwyl daai krimineel langs Jesus op die kruis hang, sê Jesus vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Why? He jailbreak. Hy het 'n jailbreak gehad op die kruis. Hulle het hulle maak om toe daai ou klok in die hemel. How unfair is dit? Because he came to preach a liberty to the lost. Not what they deserve. It's what God says. Luister wat sê vers 2. To proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God to comfort all who mourn. To proclaim the year of the Lord's favor. Ons gaan nou September maand. Die 29 September slaat ons kalender in die, as ek praat van, ek praat nie van ons normale kalender, en ek praat van die Joodse kalender of die oudste kalenders, slat ons oor in 'n volgende seisoen wat praat van die seisoen van praat. Ek kan nie vir jou sê hoe belangrik is dit om in hierdie seisoen jou mond in orde te kry en te praat wat God sê nie. Praat jou vrou maar. Maak dit prakties in jou huis. Charity starts at home. Amen. Wild thing. You make my heart sing. Daar's iets wanneer jy begin praat en daar's 'n excitement in jou hart en jy sê, man, Lord. Ek sê julle mos, ek het die ander dag by pastoor gesit. Hy sê, dit gaan nie oor wat ek preek, dit gaan blijkbaar oor hoe julle voel. En hy maak 'n stelling, hy sê dit, maar hy weet nie of jy vandag enig iemand iets gaan huis toe vat, maar ons gaan 'n blerrie goeie tyd hê. So ek sê dit vir Here, man, ek is hier om 'n goeie tyd te hê. En ek glo dit is besig om vir my te werk, want ek voel lig. To proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God. Daar kom 'n dag wat God gaan optree teen ongeregtigheid. Maar God hoef nie teen jou mense op te tree nie. Moenie bid dat jou mense in die hel inkom nie. Moenie jou mense oorhandig aan die Here en sê Here, kry hom nie, Here. Die Here is nie teen mense nie. Bid dat God iets in sy hart sal doen. Ek beloof julle, ek het vir Mugabe gebid asof hy verander het, kan ek nie sê nie. En die mag van lewe en dood lê in my hand en ek het ook nie die finale sê of die oordeel. Die Bybel sê moenie hom vrees wat die vlees doodmaak nie, maar vrees hom wat beheer het oor die gees. Wat die mag het om dit te kan doen. En weet jy wat, hy's aan my kant. Hy's aan ons kant. In Lukas 23:18 sê hy, but they all cried together, away with this man and release to us Barabbas. Hierdie ou was 'n moordenaar. Hy het 'n staatsgreep gehad op 'n stadium, hy het 'n conspiracy theory daarop in Israel begin. Hy was 10-1 wat ek verstaan van hom is, hy was 'n verkragter, a bad, bad guy. Okay? Om vir jou te verduidelik in vandag se terme, hy was Julius Malema. A man who'd been thrown in prison for insurrection and who started in the city and for murder
and daai vliegtuigbestuurder pilot addressed them once more, desiring to release Jesus, but they kept shouting, "Crucify him, crucify him, crucify him." Die Here prop my heart, hy sê vir my, Matthys, die grootste jailbreak was die dag toe Jesus letterlik daar staan. En weet jy wat gebeur? Hy staan daar en hy word aangekla en hier kom Pilatus uit, hy sê, "Hier is 'n man, sy naam is Jesus. Hy het geen sonde gedoen nie. Niks waarvan ons weet nie. Julle het geen credible aanklag teen hom gebring nie. En hierso is vir julle Barabbas. Ek moet vandag vir julle een van hierdie ouens vrylaat. Soek julle hierdie ou wat die slegste was van julle nasie." Die ou, en hy sit een teen Jesus op wat die swakste, slegste, vuilste is, en die hele volk haat hom. And guess who they choose? Ek meen, in 'n normale oog sou ek het gesê, kom ons vat net die goeie ou. En raai wat doen hy, sê vir hom, nou, wys, ons gaan vir, Here, gee vir ons Barabbas. En weet jy wat gebeur daar? Barabbas het 'n jailbreak. Hy kom uit, hy word vrygelaat, en hier staan hy die volgende oomblik in die gehoor, en hy sing hierdie man Jesus. Hy loop volgens die geskiedenisboeke, die hele pad, en hy sing hoe hierdie Jesus geslaan word in sy plek. Hy sing hoe Jesus gemartel word, en hoe hulle sy vel van sy lyf afslaan, 'n doringkroon op sy kop sit, sy baard uitdruk. En die woord sê, Barabbas het baie bewoog geraak, oor toe hy besef wat eintlik aan hom gedoen moes word. Hy volg hom op hierdie paadjie op, na 'n heuweltjie toe waar hulle hierdie Jesus kruisig. En hy staan in die gehoor en hy sien, hoe hierdie mense uitroep oor 'n goeie ou. En hy sien hy word nie kwaad soos wat hy kwaad word. En die woord sê dat Barabbas het afgegaan, hy het sy hart vir die Here gegee en hy's af Ethiopië toe. 'N groot man van God geword. Because he realized it should have been him. He had a jailbreak at that moment. Hy het uitgebreek uit iets wat vir hom so stikkend en so gebroken was. En vanoggend, die Bybel sê in Romeine 5 vers 8 dat Jesus het nie gekom terwyl ek en jy goed was om in ons plek te kom sterf nie. Maar het juist gekom vir die wat het nie verdien het nie. And while we were yet sinners, Christ came and he died for us. Weet jy wat ons baie keer dink? Ons op baie keer dink, Here, u kom sterf vir my, iets vir my kom sterf, maar Here, ek is heilig in die kerk en daarom het u vir my kom sterf. Die Bybel sê terwyl jy nog teen God was, toe kies hy jou. Toe jy 'n vyand van die kruis was. Hebreërs 13 vers 15 sê, through him then let us continually offer a sacrifice of praise. Ons praat vanoggend oor jailbreak. Hoe jailbreak? Ons het julle net gesien Barabbas, when he started praising Jesus, something happened in his life. En hier maak hy 'n stelling, hy sê, laat ons, wie weet wat is 'n sacrifice? Wie van julle vrouens het of julle gevra hoorie, wil jy nie vanaand aandete maak nie? Jy sê vir Jesus, ek is nie lus nie. En sy sê vir jou, asseblief, so cute, Joshua, as hy 'n manier het om my te manipuleer, want hy so lang uitgeregte stemmetjie, papa, asseblief, yes, as ek sê, Joshua, asseblief, en as ek sê, okay, ek het seker ons kan dit vir jou doen, so, a sacrifice of praise is iets wat jy sê, Here, ek doen iets wat nie noodwendig vir my reg voel nie. Ek gaan 'n sacrifice of praise, dis iets wat ek voor instem, sonder dat dit reg voel. Maar Matthys, jy verstaan nie, ek hou nie van Engelse musiek nie. It's a sacrifice of praise. Matthys, jy verstaan nie, ek wil nie met mense praat oor Jesus nie. It's a sacrifice of praise. If you are not sacrificing in your marriage, there is no praise. It will always be a sacrifice. Wie kinders en dit kos jou niks. Iemand verstaan presies wat ek sê. Ek het gister by 'n troue gestaan. Ek sê vir my vrou, weet jy wat het jy se pas aan my gedink? Ek sê jy het 'n baby gevat wat van die vroulike geslag is. Wat beteken ek gaan ergens met R200,000 uithaal vir 'n troue wat ek niks eens mee te doen het nie. Ek sê, jy het nie hierdie saak heeltemal deurdink nie. A sacrifice of praise. Amen. Weet jy wat is die sacrifice bring die prys in my en jou op?
Wie het al gym toe gegaan en dan was jy voor die tyd nie lus, maar na die tyd as jy blerrie blye was daar. It's a sacrifice. So hy kom en hy sê, through him then let us continually offer up a sacrifice of praise to God. Through whom? Through Jesus. Weet jy wat sê Jesus? Jesus beteken verlosser. Deur jou verlosser, laat jy continually, die heeltyd, vir God bring, a sacrifice, dit wat jy voel jy kan nie, maar jy gaan dit doen. Of praise. Is dit nie mooi nie? To God, that is the fruit of lips that acknowledge his name. Dis om te sê, Here, ons erken, hy is ons verlosser, ons erken, hy is ons deurbraak. So wat is die antwoord vir Suid-Afrika? Jesus, wat is die antwoord vir die probleme in jou gesin? Jesus, wat is die antwoord vir die probleme by die skool? Jesus, a sacrifice of praise, acknowledging his lips and denying how you feel. Om te sê, Here, ek gee nie erkenning aan wie ek is nie. Kom ons kyk na Lukas 19:37. As he was drawing near already on the way down to the Mount of Olives. Nou wat, kom ons praat dit so vir 'n oomblik. Die grootste probleem is baie keer vat ons mekaar se prys af. Simpson, hoekom wil jy jou hande opsteek? Hoekom wil jy God se naam groot maak, broer? Jy's blind met 'n rede, jy verdien dit. Amen. Simpson, jy het nie geluister wat God gesê het nie, kry vir jou broer. Dis wat ons doen. En dan wil ons vir die ouens wat nog reg is, wil ons onseker, miskien het hy hidden sin. Ons praat van in die kerk, van hidden sin in sy lewe. Miskien het hy ergens sy tannie gecheck, wat shower soos David. Come on, wie weet waarvan ek praat? Topsteek nie. Jy gaan 'n moeilikheid wees as jy nou te veel lag. En luister hierso, the whole multitude of disciples, hierso kom Jesus ingryp sy donkie, began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works that what they have seen. There's a loud voice. Is it not the praise wat ek en jou uit die tronk uit dat kom? Is nie daai van, hey Jesus, het Here, woo, kry hom Here. Here is woo, Jesus. It's like crazy. Daai ou wat jou offend, hy sien ons kerkie. Trek hy hemp uit. Saying, blessed is the king who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory to the highest. And some of the Pharisees in the crowd said to him, teacher, rebuke your disciples. Pastoor, kry daai ouens van jou in lyn. Jy weet, hulle kan nie loop en net praat vir julle. Wie gee hulle die reg om te bid vir mense? Ons het hierdie connect groepe wat ons begin. Roan is my eerste connect groep wat begin het. Hy doen 'n great job. Kom ons geef hom met 'n hande klap. Cherise, kan ons sing of jy skoene aan het? En die gevolg is dit is, weet julle wat is die belangrikste ding? Is dat wanneer jy jou groep doen, is wanneer jy doen wat jy love, doen dit. Oom Andrew, ek wil jou motiveer, begin daai kar ding, oom werk op engines. Hier soveel laaties wat nie weet wat 'n kar is nie. Maar hulle het 'n begeerte. Watch ons daai eerste groepie is daar. En die uiteinde daarvan af is wherever we group together while we do what we love, God's going to use it. Dit is so belangrik dat ek en jy verstaan dat die Here wil ons gebruik en hy wil hê. En weet jy wat is die uiteinde daarvan af is? Ouens gaan sê maar, "Hey, wie gee vir daai ons die reg om vir die siekes te gaan bid?" Die Here vra nie jou permissie sy mense gesond maak nie. Amen. He's just going to do it. En weet jy wat? Wat gebeur as ou te veel brandewyn gedrink het en hy gee sy hart by 'n vuur vir die Here? Let him give it. Maar hoe weet ons of die bekering opreg is? Dis nie jou saak nie. Hoe weet ek dat jou nou reg is? I mean, Eddie, jy het jou hart vir Here gegee terwyl jy met 'n coolback van die skool afloop of iets soos dit of baie naby aan dit, as ek reg. Many, many moons ago. Ek weet nie of ek dit eens in publiek mag sê nie. Maar die punt is dit, you're not that same guy anymore. En ek sê vir die ouens, toe ek by die sin bin gesit het en ek julle laasweek vertel hoe ek hierdie pel van my se pa wat 2 weke later selfmoord gepleeg het, vertel het van Jesus, daai aand was ek nie in 'n goeie state of mind nie. Maar die punt is, that I really believe that somebody told him about Jesus. And that he did give his heart to the Lord. And in his dark moment, he couldn't overcome. Maar daar's nog steeds 'n gejuig in die hemel vir daai ou se siel. En ek en jy het nie die reg om te bepaal wie hy is of waartoe hy gegaan het nie. Weet jy wat sê die Here hierso? Luister mooi.
Hierdie fariseërs kom in vers 39 and some of the Pharisees in the crowd say to him, teacher, rebuke your disciples. Hoekom? Want hulle prys en is ongemaklik. En weet jy wat, die ouens wat die leiding moes vat oor hoe om God te prys en sy naam groot te maak, kry so skaam, hulle wil het so reg doen. Hulle wil het met 'n smile doen teen 'n sekere pauze en dan sit soos 'n selfie, jy weet, Instagram. En die punt is, hulle mis die hele ding. Vers 40, and he answered, I tell you, if these were silent, as hierdie kerk, crazy kerk mense, hierdie Acts 29 mense silent raak, the stones will cry out. Moenie dat 'n klip ou met 'n klip hart begin die God prys nie. Man. En kom ons kyk net vinnig hoe lyk hierdie prys as ons gaan nou daarna kyk. Ek wil vinnig so vinnig net verduidelik dat wanneer ons in die Grieks lees in die Bybel, dan ek en jy lees in die Bybel in die Nuwe Testament lees ons die woord liefde. Amen. En jy sien net liefde. So die Bybel sê groot liefde het geen enige gesien dat een sy lewe vir sy vriende sou neerlê nie, maar ons verstaan nie dat hy praat nou van agape liefde nie. 'N Goddelike liefde. Nou, daar's vier woorde in nou Eros, die eerste een wat ons op bo sien, is 'n sexual love. Dis eintlik die liefde wat tussen jou en jou vrou moet wees, alhoewel dit nie net dit moet wees nie. Amen. En dit beteken erotiek. Dit beteken dis wild. Dis nie veronderstel om te gebeur buite die huwelik nie. Dis iets wat eintlik bedoel is vir binne die huwelik. Amen. En hierdie Eros liefde is dit wat tussen man en vrou eksklusief moet gebeur. En as jy nog nie met die girl getroud is, as jy 'n ring op haar vinger en sy het nie gesê hy doen nie en 'n pastoor het nie vir jou papiertjie gegee nie, dan is jy nog nie getroud nie. Then you don't do Eros. Dis vir ons ouens, kyk net vir jou jong seun en jou dogter as mens van sê vir hulle that's my thing. Okay? Jy weet te wonder nie, dis hoekom jy daar is, want jou pa en jou maat geëer ons op 'n stadium. Amen. Dan kry jy hierdie storgy. Dit is family love. Dis soos wanneer twee boeties by mekaar kom, as ek my seun sê dit beklein sê ek vir hulle soen mekaar. As hulle, "Ag, gross." As ek sê nie lief vir mekaar nie, ons lag mekaar, maar ons eer ons nie mekaar nie. Ons storgy. Ons soen op 'n manier wat eintlik half ordentlik is of ons sal net mekaar eerder wil high five. Okay, dis hoekom elke ou in die kerk nie inkom en my 'n French kiss gee nie. Dank die Here daarvoor. I mean, wie's bly dat ons eer ons nie mekaar nie, ons storgy of eerder tussen mekaar. Dan kry ons hierdie philia, wat ek al ouens, ek is nie goed met hierdie Griekse uitspraak nie, maar wat dit beteken is friendship love. Dis daai hey buddy. Hey pal, I actually for you man. Ja, ek love you, maar ek verseker Eros ek jou nie. Okay? As ek by die A kom en ek sê vir die ouens, hulle is so altyd ook as ek vir sê ek's lief vir jou. As hulle sê, "Waarvan praat jy ou? Wat wil jy my been vashou?" Nee, ek wil jou nie Eros nie, ek wil jou verlei. Okay? Dit beteken dis brotherly love. It's a friendship love. It's just like, "Hey man, ek love jou. Ek love jou vrou ook. Ek love jou ook. Ek love, maar ek wil jou vrou nie Eros, ek wil net verlei." Moenie confused raak met wat ons mekaar sê nie. En die laaste een is agape liefde. This is a greater love is no one seen that one would lay down his friend. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad dat hy onvoorwaardelik sonder dat ons enigiets reg gedoen het vir ons sy seun Jesus gegee het. Is almal met my met dit wat ek sê. Daar's heel wat meer van 'n magietjie vanoggend ingebring net ter wille van tyd. Nou, as ek praat van prys, is daar 7 woorde wat prys uitbeeld. En ek gaan julle vanoggend wys hoe dit werk. En die eerste ene kan ek nie anders as om vir julle Benjamin se favorite song te speel nie. Want Ben love sy musiek en dit beteken die volgende. Hallel, to rave, boast, celebrate, to be glamorously foolish. Glamorously, waar's Renee? Het ek hom reg? Glamorously. Glamorously. Dit beteken jy beter jou feite agter mekaar kry. Moet my kom teach voor die tyd, dan weet jy nie wat jy wil sê nie. Dis 'n mal aanbidding. En die punt is dat ek wil vanoggend vir jou wys dat hoe vind God behaag in my en jou wanneer ons uitreik na hom toe. Luister hierso wat hy vanoggend sê. Ek en jy moet halal. En dan sê hy, "Then I will thank you in front of the great assembly. I will praise you before the people." Dis die tipe prys wat jy op my losie praat saam. Ek het niks bedoel nie. Dis die tipe prys wat God van jou verwag wanneer jy tussen sy mense inkom. En hoekom, wie weet julle dat as ons sê dat ons het God die liefste, dat hy ons eerste liefde is en behalwe dat ons eerste liefde is dit die een wat ons die meeste prys moet gee? Wie van julle vrouens wil om 'n braai staan en praat jou man die hele tyd van hoe seksie is die ander ou se vrou? Enige een?
Okay, so die regte ding is dat jy hoef nie noodwendig die supermodel vir elke liewe ou om die braai te wees, maar wie weet, dit is belangrik vir jou vrou dat jy dink sy is die supermodel. Amen. En alles wat jy kommunikeer, daar's net 'n manier jy vir check. As dit soos 'n jy is die pop wat my hart laat spring nog steeds. Amen. Moenie worry oor hierdie 2 kg nie, babe. It's all yours. Okay, so luister vanaand hoe klink hierdie. Dis nou Benjamin se musiek. En Bori, hoe klink daai? Wijs het voor ons, staan jullie twee ons op, wijs voor ons. Je lijkt jullie. Doe nou een hevelijk groove van jou. Kom ons geef het voor de handen klap. Ek wil vir julle sê, ek was al min op een hevelijk geweest waar ou my skaam dans. Daai ou het moves. Geef het voor de handen klap, wel dan jullie. Hierdie is die typische halleluja in die kerk. Dis is... You get it? Dis nie soos Jesus. Hallelujah. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Wee! Wee! I don't see your joy. Dit is, oom Bori, as hulle jou nie offend met die manier, David dans dat sy klere afval. Hy dans so crazy soos... Dis dit. Dis dit. Die Bybel, die grootste prysboek van die Bybel is die grootste boek in die hele Bybel. Psalms. En weet jy waar praat dit? Praat oor ouens wat crazy was om God te aanbid. Kom ons kyk na 'n tweede manier van hierdie prys. Nou hierdie is nie jou daar nie. Moenie vir jou vrou sê dit is die Star Wars ouetjie wat groen is en niks met hom te doen nie. It is to acknowledge him in public. Dit is om Jesus te acknowledge en te sê wie weet dat die Bybel sê dat as jy hom voor mense herken, sal hy jou eendag voor die Vader herken? Dis soos om te sê, man, Here, ek's lief vir jy. Dis daai ouens wat stickers op plakkate dra, sê soos in Jesus is the savior of them all. Eddie op sy werk sê dit hy so Jesus kruis op. En dink myself, Here, Eddie, ek weet nie of ouens vir jou gaan jobs gee nie. Man, it's working. Ek wil vir sê dis tyd dat ons sold out raak op die Here. Sold out, moenie worry oor die moslim en die ou wat kwaad is nie. Luister wat sê hy. I will give you thanks with all my heart. I sing praises to you before the pagan gods. Weet jy wat? Daar's is nie 'n ander god nie. Die Bybel sê daar's een god. En weet jy wat sê hy? Ek gaan dit so loud maak wanneer ek uitstap in die strate dat almal gaan weet as 'n ou wat uitstap, Jesus hemp, Jesus hoed. En ouens, glo my, dit is nie altyd so effektief as jy alles net Jesus op het nie. Ek het 'n Jesus tattoo, so die eerste ding wat ouens my sê is, "Man, ek kom in India," en sê vir my, "Man, nou, ons love your tattoo." As ek vir hulle kan ek julle vertel van hom. Maar die uiteinde daarvan af is dat as ons op 'n vliegtuig, as ek op 'n vliegtuig klim, en ouens vra my wat doen, ek kan sê ek vir hulle, man, ek is in 'n groot bedryf wat oral stokke het reg oor die wêreld en ek vertel hulle noodwendig presies wat ek doen nie, want ek wil sê as 'n pastoor is dit soos conversation is klaar. Wie het al gesien dat as jy mense nooi by my toe kom braai dat hulle wil kom? Nee, hulle het 'n idee van die pastoor. No ways, man, daai ou, ons gaan nie eens 'n bier kan drink of niks soos dit nie. As ek so by die troue gister, ek by die troue, die hele tafel hulle sê dat my daar by die kuiergatte gesit en ek wou mos nou niemand het gedrink nie. Ek is soos jy is die doodste groep wat ek ooit in my lewe teëgekom het. Nou sit ek met my Castle Free botteltjie daar. En wie het al hierdie Castle Free gedrink? Ek wil net sê vir almal wat dit nie weet wat dit is nie, want julle kerkmense, daar's niks alkohol in nie. So dit is net 'n ding wat soos ek kan sê soos gemmerbier wat jou ouma gemaak het. Net nie met gemmer in nie. Okay, maar die uiteinde daarvan af is ek sit daar met tafel en sit ek met die Castle en die ouens is soos in wat drink jy iets? Ek sê nee, ek wil 'n Castle Free maar. Thanks for asking. Okay, die volgende ene wat ek van wil praat is Barak. En hierdie ene beteken to bless by kneeling down or bowing. En ek wil die volgende stelling maak, hierdie is nie 'n fisiese noodwendig dat ek fisies buig in my prys nie. Hierdie is dat wanneer ek iets doen, gee ek erkenning en ek prys hom want hy is waardig.
Hy is die ene en ek is so excited oor hom dat ek nie worry oor hoe ek expressief is en wie ek event nie. Let all that I am praise the Lord. With my whole heart I will praise his holy name. Let all that I am praise the Lord. May I never forget the good things that he does for me. Wie wil hê die Here moet vir jou goed wees? Let me never forget the good things that he does for me. Die volgende ene is zamar en dit is wat hy doen. Dit is making praises with my string instruments. Weet al die song Nirvana gehoor? Okay, nee, gooi net dit net, want ek dink jy halte van weet of jy praat. Dit is soos 50 randjies vir jou, daai story. Gooi hom. It's a lekker beat. En hy sing in daai liedjie, sê hy, come, ek weet nie wat hy regtig sing nie, maar die uiteinde daarvan af is, die kort en die lank is om God te prys met jou instrumente. Weet jy dat alles is vir hom, tot hom en deur hom? Toe Kurt Cobain dog hy speel 'n sang, toe weet hy nie eindelik bring dit glorie aan God en dit is waarvoor God dit gemaak het. God het jou gemaak vir prys. En net partykeer omdat ek en jy dit nie doen nie, beteken nie dat God my en jou nie vat of nie ag as een wat moet honor bring aan hom nie. God luister nie, weet jy wat, dat die klank van musiek is nie noodwendig duiwels nie. Amen. Dis so goed om vir my te sê 'n blom is duiwels. Dis 'n duiwelse blom. Die Bybel sê God het dit geskaap en toe hy dit geskaap het, hy gesê dit was goed, dat mense goed gebruik vir verkeerd, verseker. En weet jy waarop is ek uit? Ek is uit daarop om te sê, Here, maak my so bewus van u glorie en u liefde. It is good to give thanks to the Lord, to sing praises to the Most High. Weet jy wat love ek? Daar's 'n ou wat uit al hierdie daai soos Welcome to the Hotel California. En toe vat hy dit, maak hy dit 'n gospel song. En wat die ouens al hierdie al tunes. En ek sê die ou raad, ek dink hy sê dit is soos someone told me long ago there's a cross that makes me I know. Dit is en praises. Ek sing praises vir die Here. Van die mooiste love songs. Partykeer sê ek in die kar, sê my vrou vir my, hoekom luister jy sulke soppies songs? Ek sing dit vir die Here. Ek weet nie wie van julle die ouens, ek love nog 'n bietjie van country. Ek is nie, ek sit klein bietjie van old school, my familie het so klein bietjie Witbank invloed in ons. Ek moet erken. En die gevolg is dat ons eindig op baie keer net dat ons so 'n paar crazy goeters doen. Wie love net Witbank? Ek hou van kaas, bra. En dan wie het daai tennis song gedoen met die drop hom gehou. Partykeer is dit net nice om sulke flare en flame goeters op jou skoene te dra en Nicholas Lou, hy gatte ons ouens spot my oor my Nicholas Lou dinge in my Bybel. Ek love for Nick. What a guy. Die vyfde ene is Shabbat, to address in a loud tone or shout. Wie het al op loftes gesê, dan sit jou man daar so. En weet julle wat dit is, soos wanneer jou span 'n drie dik, jy gaan soos, ja! Dis daai ooms, het al gecheck al die story van daai ou wat so mal raak by die huis en hy wil die TV slaan en goed soos dit. En die uiteinde hiervan af is, dis is 'n reg bereken. Brilliant, brilliant, brilliant. My vrou, dis brilliant. Dis nie hoe jy reg bykyk nie. Ja, goed, daai was, man, brilliant. God is good, man, brilliant. What a man. Blou bille, go, go. Brilliant. En ek sê vir die Here, dis nie hoe ons dit doen nie. Ek het nie regtig nodig om jou te teach om te praise, ek het net nodig om jou te teach om excited te raak oor Jesus. Because at the end of the day, our praises really count. En ek praat vanoggend spesifiek oor jailbreak, oor hoe breek ek en jy uit die plek waar ons is. Weet jy wat, party vrouens is so passievol dat hulle borde stikkend gooi in die huis. Brilliant. Psalm 63 vers 3 sê, because your steadfast love is better than life, my lips will praise you. So I will bless you as long as I live. In your name, I will lift up my hands. Daar's vir my niks crazy hier, wat my meer excited maak en glo my, ek kry nie skaam daarvoor nie, is wanneer my vrou my by die lughawe kom haal. Nadat ek vir 2 weke weg is, en sy gaan en jy weet net, dis dit. En ek loop haar uit soos 'n freaking superstar
I've arrived en almal kyk soos in wie's hierdie bekende ou ek soos baby! Dis hoe dit werk. Imagine sy staan daar en sy sê Dorkel Dave. Brilliant. Dis nie wat dit vir my doen nie. Dis juist dat sy haar kop verloor en dat sy crazy is. Weet jy, party mense het in die kerke gepreek teen voor huwelikse seks, want hulle was bang het lei na dans toe. OK? Ouens, daar's regtig ander redes hoekom ons dit nie doen nie. Jou prys is wat op jou hart kom, is so excellent en acceptable vir die Here, dat die Here soek hierdie ding wat my en jou na ander vlak van dit ingaan. Die sesde punt daar is tauda. To lift hands in adoration. Ouens sê my, waar in die Bybel staan dit, dat ek moet oorgee in dit, en dit word soveel keer tauda in die woord gebruik. Hy sê, he who offers a sacrifice of tauda and thanksgiving honors me. Die woord tauda beteken letterlik om te sê, Here, Here, my liefie, and this is what it's all about. And to him who orders him his ways, way rightly, who follows the way that I show him, shall show salvation of God. Tauda. Is wanneer jy opgaan en jou span wen. Imagine jou span wen en jy gaan soos, woehoe. Jy doen dit nie, is tauda. Alles praat van wat ek is en hoe ek is. Hier is of my favorite een is. Tequila. Sê vir die ou, nie tequila nie. So hand me down that bottle of tequila, Sheila. Shake down that white ribbon dress. My connect groepie. Ons gaan tequila. Nie tequila nie. En hierdie is exuberant singing. Dis is wanneer jy begin prys en jy begin, jy raak excited. Dis is wanneer jy jou vrou sing, jy begin, ek dig vir my vrou, of ek sing net vir iets en soos en dit is typisch hierdie, so hand me down that bottle of tequila, Sheila. Dit is belangrik dat ek en jy verstaan, daar is iets wat gebeur wanneer ek en jy begin uitsing uit ons prijs uit. Wie van julle mans is excited as hulle net mal raak om begin hulle sing? Is daar enig iemand wat nog soos ons is, amen? Dis 'n paar geel persoonlike here en goed soos dit. En Psalm 34 vers 1 sê, I will bless the Lord at all times. His tequila shall continually be in my mouth. Daar's 'n permanente song op my hart. Weet jy wat, hoeveel keer, dan sing ek net vir die Here, you are good, and your love endures. Begin ek net vir hom sing. En dis nie in die tye waarin dit vir my die lekkerste voel nie. Because it's a sacrifice. It's a sacrifice of the healer. It's a sacrifice of being willing. It's a sacrifice in declaring and saying, ek vat saam my laaste skrif vandag. Paulus kom in Filippense 3 en hy sê, not that I've already obtained this or am already perfect. Dis nie dat ek hierdie ding onder die knie gekry het en hom heeltemal bemeester nie. Daar's tye waar ek genuine down is. En ek het nie 'n klou om hierdie ding te doen nie. But I press on to make it my own. Ek gaan soos 'n babietjie wat in die baarmoeder is, gaan ek deurdruk totdat ek by die deurbraak kom. Ek gaan bly druk en ek gaan bly prys en ek gaan bly kies om hierdie regte ding te doen al voel ek nie so nie. En dan maak hy staan en hy sê because Christ Jesus has made me his own. Voordat ek en jy nog ooit gejada het, of getehila het God oor my en jou dit gedoen. Het hy sy hande opgegooi, and that was just an expression of his love. It's where he gives up his whole life, laying down his life, so that you and I might have a life of abundance. The greater love is no one seen, that he would tequila and lay down his life so that we can take it up. That's Jesus. The most passionate guy in the room is Jesus. Die mees sold-outste ou in hierdie vertrek vandag is Jesus.
Voordat jy gekom het, het hy klaar vir jy gesit en wag en gesê, man, ek kan nie wag dat jy my kom prys nie. Ek wil hê dat jy vir my net 'n prys-song net daar agter op die agterkant ingaan en ons gaan afsluit net met 'n prys-song. En luister mooi, brothers, I do not consider that I have made it my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead. Weet jy wat sê hy? Hy sê ek kies. Een van ons values is to forgive. Ek kies om te vergewe. Ek kies dit wat my negatief affekteer om dit agter my te sit. En ek kies ten alle tye om uit te strek en uit te reik na dit wat voor my is. Nou maak ek stelling, hy sê I press on towards the goal of the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Hoekom doen ons wat ons doen? Hoekom, hoe kry jy dit reg, Matthys, om God te prys as die ekonomie sleg lyk? Because I know the one who is, was and who will be. He doesn't need to prove himself. He doesn't need to do anything more than the fact that he saved me. And I will still praise him. David said, better is one day in your house than 1,000 elsewhere. Because Lord, I have forgotten who I am. Because in you, I'm not the same guy. That's a praise, what we have. Ek wil vanoggend net sommer so vra. Kom ons almal staan op, ons gaan in 'n prys-song ingaan. As jy nog nooit Jesus jou eie gemaak het, jy het nog nooit Jesus aangeneem as jou persoonlike saligmaker, jy het nog nooit by die plek gekom waar jy oorgegee het en vir Jesus al die lof en al die eer en al die prys gegee het nie, dan wil ek jou vanoggend nooi om saam met my vorentoe te kom. Wil jy nie vorentoe kom, ons wil saam met jou bid. Ons wil vir jou Bybel gee. Ons wil saam met jou bid, ons wil seker maak dat jy gaan kan weet how to praise God, how to see God. Is daar enig iemand wat vanoggend het sê, Matthys, ek het nodig om reg te maak met die Here. Ek het nodig om met die Here 'n pad te begin stap. Enige iemand. Enige iemand wat wil vorentoe kom. Nou gaan ek vir jou vanoggend vra. Ek het vir jou die resep gegee. Vanoggend is dit nie my woord, my gebed wat oor jou enige iets gaan kom doen nie. Ek gaan vir julle vra, julle kan op my harder sit. Vanoggend is dit nie dit wat ek oor jou sê nie. Dis nie vanoggend dit wat ek oor jou verklaar. Dis nie of ek vanoggend my hand nie. Vanoggend is dit asof jy wil jailbreak uit jou situasie uit. En net of jy vanoggend staan, net vir 'n oomblik, gee net oor aan die Here. As daar iets is of iemand waarmee jy moet regmaak, gaan maak reg met die persoon. Maar andersins, kom ons gaan dit in, ons gaan die Here net loof en prys dit in hierdie sang. Amen.